Het dit al vir jou gevoel asof daar net eenvoudig nie liefde is nie? Asof jy verlang na liefde en dit voel vir jou asof niemand vir jou liefde wil gee nie? Vandag is God se woord daar en sê God gee vir jou liefde. 'n Besondere liefde. Weet jy, 1 Korintiërs 13 vers sê die liefde is lankmoedig, die liefde is vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie en die liefde praat nie groot nie en die liefde is nie hoogmoedig nie. God bring vandag so 'n liefde na jou toe. Hy bring 'n liefde wat oorwinnings op oorwinnings gaan bewerk. Weet jy dat die Bybel sê dat die volmaakte liefde dryf die vrees na buite? Weet jy dat liefde die genesende krag van die Bybel is? Dat alles deur liefde werk. Die gawes werk deur liefde, die woord werk deur liefde, die verlossing werk deur liefde en jy werk deur liefde. En God bring vandag liefde na jou toe. God bring vandag oorwinnings na jou toe. God bring vandag vir jou bonatuurlike liefde wat jou hart sal vul en vreugde vir jou sal bring. As jy dit kan glo, sê amen daarop. As jy 'n behoefte het aan liefde, sê dat die Here dit vir jou sal gee. Goddelike liefde, daardie liefde is die beste liefde wat daar ooit kan wees, want die Here se liefde sal jou nooit faal nie. Dit sal jou nooit teleurstel nie, want dit is altyd met jou. Die krag van God se liefde is daar. Die liefde sal jou dra, die liefde sal jou beskerm, die liefde sal vir jou oorwinning gee, want God se liefde is die antwoord. Weet jy dat God se liefde wag vir jou? God se liefde staan saam met jou. God se liefde vat jou hand op hierdie oomblik en God se liefde sê jy gaan dit maak. Jy is kosbaar. Ek het vir jou plek gaan voorberei. Ek is opgewonde oor jou. Die woord van die Here sê, ek sien raak, ek woon in jou lofsange. Ek is die een wat gekies het om in jou te kom woon. God is lief vir jou, so ontsettend baie lief vir jou. Sê amen daarop. Daardie liefde oorwin alle kwaad. Daardie liefde herstel alle seer. En al voel dit vir jou jy die Here al so gefaal in jou lewe, God sê, ek het jou nog steeds net so baie lief. Vader, in Jesus naam, ek bid dat God se liefde vandag jou deel sal wees. Ek bid dat die Here vandag jou krag sal gee. Daar is nie veroordeling nie. Daar is nie afbreking nie. Daar is opbouing. Daar's liefde. Hy hou jou vas in sy arms. Hy dra jou in die omstandighede. In Jesus se naam. Amen. En God bless.